Goeiedag gemeente, baie welkom terug hier by NG Gemeente Jeffreys Bay. Na die vakansie, ek hoop dat elkeen van julle ook 'n geseënde feestyd gehad het en dat julle ook saam met ons uitsien na die jaar van 2026 hier by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons wil ook graag vir alle ouers en alle kinders wat hierdie week begin en onderwysers wat ook reggemaak het en reg is vir hierdie nuwe skooljaar wat moet begin, baie baie sterkte. Mag die Here julle ryklik seën en mag 2026 vir julle elkeen so geseënd wees. Ons weet hier by die gemeente gaan ons vir julle bid. Julle moet dit weet. Ons is saam met julle op pad en wil ons ook saam met julle in die feesviering van vreugdes ook deel en mag hierdie jaar vir elkeen van julle, ook vir die gemeente, ook 'n goeie jaar wees. Daar's 'n klomp dinge wat gebeur en ek hoop regtig dat jy opgewonde is vir alles wat hierdie jaar by die gemeente gaan begin en hier's 'n paar waarna jy kan uitsien na dit wat gaan gebeur. Nardus, oor na jou. As hy gemeente, van my kant af sien ons so uit na hierdie volgende jaar, hierdie jaar van 2026, en daar's 'n klomp nuwe dinge wat aan die gang is, 'n klomp nuwe dinge wat gaan gebeur, en ek weet julle is ook opgewonde. Maar vir die wat dalk nuut is, ons nooi een en elkeen van julle uit. Ons jong eredienste begin een van die dae. Dit is die 18de Januarie in 2026. So ons nooi julle spesiaal uit, asseblief kom na hierdie geleentheid toe, jy gaan al die inligting kry wat jy nodig het. Terselfdertyd, as jy in graad 8 is, wil ons jou spesiaal nooi om na die roetemerker viering toe te kom vir al ons graad 8. So daai 6 uur diens, die 18de, word julle spesiaal genooi en ons sien uit om bietjie ietsie saam met julle ook te doen. Bring julle ouers saam. Met dit in gedagte is alle ouers asseblief ook genooi vir daai geleentheid. Dis wanneer ons ons inskrywings gaan doen vir jonk van graad 7 tot en met graad 11. So asseblief moet dit nie mis nie. Maar dan weet julle ook, daar's 'n nuwe gesig op pad. En ek wil dalk net vir julle wys hoe lyk hy so lank. So ontmoet so lank vir Yugi. So hierdie is hoe Yugi lyk en ons is super opgewonde oor Yugi. Nou daar's 'n paar dinge wat jy moet weet. Eerstens, daai 18de gaan julle hom al kan sien verskillende maniere, dalk die oggend by ons graad 1 roetemerker, julle gaan nou nou meer weet, dan die graad 8 roetemerker, maar dan word een en elkeen spesiaal genooi. Die 25ste gaan julle ook hoor hoe Yugi klink as hy praat, want dan is dit sy intreepreek en ons nooi die hele gemeente uit. 6 uur die aand, die 25ste, gaan ons vir Yugi aan julle bekendstel. Yugi, dit gaan 'n mooi geleentheid wees en 'n lekker geleentheid wees en ons sien so uit daarna en ek dink die gemeente sien so uit om jou te ontmoet. So julle is genooi. Kom ontmoet vir Yugi. So Yugi, is daar enigiets wat jy nou al wil sê? Julle moet maar kom om uit te vind hoe hy klink. Goeiedag Koningskids. Ek hoop jou tone is al lekker sopnat ingedruk in die waters van 2026. Onthou julle dat ons verlede jaar met ons afskop die twee kamele, Liefie en Lippies, hier by die gemeente gehad het. Hierdie jaar het ek vir julle nog beter nuus. Superheroes kom vir ons kuier. So as jy hou van Superman of Hulk of Spider-Man, dan moet jy jou pakkie aantrek en die 18de Januarie sommer so kerk toe kom. As jy in graad 1 is, moet jy nog jou skooltas ook saambring, want daar is 'n spesiale roetemerker net vir die graad 1s. Graad 1 ouers, onthou om jou kind se skooltas saam te stuur op die 18de Januarie 9 uur by die Kompleks Kampus. Ons wil graag vir jou en jou kind bid en vir julle 'n geskenkie gee wat julle saam met julle kan neem op hierdie reis. Sien jou 18 Januarie. Gemeente, ja, tweedens waarna ons uitsien, 'n nuwe groot verandering is ons is besig om te beplan en te droom oor ons gasvryheidsbediening en hierdie keer spesifiek bietjie by ons Kompleks Kampus. So julle gaan sien, daar gaan 'n paar goedjies verander, Joe. Ja. So ongelukkig vir 'n rukkie gaan ons koffiekroeg area toe wees, sowel as ons hoeklokaal, want daar's mooi planne en ons gaan juis hierdie spasies mekaar eintlik nou verbind. Ja, seker. So Joe, vertel ons dalk so klein bietjie meer. Ja, so wat ons weet hier by die Kompleks Kampus, ons het nou die laaste tyd by De Gama het ons baie aandag gegee aan die binnehof en Nardus, jy sou gesien het die groei wat daar plaasgevind het. Veral as dit kom by gasvryheid, mense wat saam koffie drink, mense wat met mekaar verbind en ons weet ook kennisse word baie vinnig vriende hier in Jeffreys Bay. So belangrik hier by die Kompleks Kampus gaan ons hoeklokaal saam met ons koffiekroeg met mekaar verbind word. om ons gasvryheidsspasie uit te brei en groter ook te maak. So van die binne, basies van eintlik maar van die ingangsportaal af, regdeur na ons koffiekroeg toe, na ons hoeklokaal toe, gaan daar meer spasie wees en meer kuier atmosfeer ook wees. En ek dink dis wat ons wil skep in die gemeente, né? En ons gaan binnekort vir julle ook nog meer inligting deel. So ons nooi julle uit die 25ste tydens ons visie Sondag, die oggend, gaan ons so 'n bietjie saam met Pikkie en Zanel van Bou en Breek ook gesels oor hierdie spasie. Ons is regtig opgewonde. Watch the space. Weet van hierdie week af gaan ons die beplanning begin doen. Hy gaan toegemaak word en ook natuurlik toegemaak word met 'n klomp swart papiere en swart sakke. So moet asseblief nie gaan inloer nie, want ons wil graag aan die einde wil ons net sê, "Wow, hierso is dit, 'n lekker kuierspasie." Ons sien ook uit daarna. Sien baie uit. So Nardus, dan is ons ook regtig opgewonde vir ons hardloopweek wat die 26ste tot die 29ste Januarie is. Nou dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees, gelei deur Dr. Frederik Maree, en dit is dan nou die oggend om 10 uur by Paradysstrand en 6 uur by die Gamma Campus. Ons hoop om elkeen van julle daar te sien. Dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees waar ons saam gaan beleef en die Here se naam en sy nabyheid ook elke oomblik gaan ervaar. Ons hoop om jou daar te sien. Indien jy dalk belangstel in 'n in-persoon Bybelskool oor die boek Hebreërs, hierdie Bybelskool gaan aangebied word deur Dominee Jan Bester en dit begin die eerste week van Februarie 2026, waar ons in diepte gaan kyk na die Hebreërsboek. Stuur asseblief Bybelskool na 076 455 1690 en meer inligting sal dan met jou gedeel word. Ons hoop om saam met jou op reis te gaan met hierdie in-persoon Bybelskool wat Dominee Jan Bester ook vir ons gaan aanbied.